Hoofnuus vanaand, die nuwe minister van polisie, Senzo Mkhono, maak die regte geluide oor misdaadbekamping. Nog sterftes weens veldbrande in KwaZulu-Natal aangemeld. Goeienaand en baie welkom by die maandag aflewering van die nuus in Afrikaans. Die nuwe minister van polisie, Senzo Mkhono, sê sy departement prioritiseer die hantering van bendegeweld en konstruksiemafias. Mkhono het die departement se prioriteite vir die 7de administrasie uiteengesit. Hy sê meer as 20.000 nuwe polisiebeamptes is die afgelope 2 jaar opgelei. Mkhono sê bendegeweld in die Weskaap is aan die toeneem. Beide Gauteng en die Weskaap is geïdentifiseer as misdaadbrandpuntgebiede. Hy sê hy beplan om saam met die gemeenskapspolisieeringsforums, die privaat sektor en die privaat sekuriteitsbedrijf saam te werk om die plaag van misdaad in brandpuntgebiede te beveg. We will partner with sectoral organizations such as those protecting the rights of women and children. Faith-based organizations, traditional councils, organized labor and non-governmental organizations dedicated to the fight against crime. Ernstige misdade wat voorkeur sal kry, sluit in verkrachting, moord, kapings en ontvoerings. Die polisiekommissaris sê hulle het 4 konstruksiebendes in Noordwes in hegtenis geneem. Just this past week, Friday in Northwest Jubitina, we arrested 4 what we call construction mafia people there that were worrying in that specific area. So we're able to arrest them. Die publiek het hulle mening oor die polisieminister se planne uitgespreek. This is a chance for him to focus on the sentencing and making sure that the crime rates decrease. What the minister of police should do is actually penetrate where, especially in the metros, there's a lot of crime-ridden places, there's a lot of drugs. Die minister sal die aksieplan vir die 2024 begrotingsrede in die nasionale vergadering op 16 Julie uiteensit. 4 beskuldigdes het vlugtig in die Vredenburg Landdroshof aan die Weskus verskyn in verband met die verdwyning van die 6-jarige Jocelyn Smith. Smith het 5 maande gelede uit haar huis in die Middelpos informele nedersetting in Saldanha Bay vermis geraak. 4 mense, insluitend die kind se ma, Kelly Smith, en haar kerel, Jacko Napolis, staan verskeie aanklagte in verband met haar verdwyning in die gesig. Die klagte sluit mensenhandel en ontvoering in. Die saak is tot 16 September uitgestel vir verdere ondersoek. 'N datum sal dan vasgestel word vir wanneer die saak na die Hooggeregshof verwys gaan word. Die minister van Kommunikasie en Digitale Tegnologie, Solly Malatsi, sê die SAIK se strategie en die poskantoor se sakereddingsplan moet finansiële bestendigheid by die 2 entiteite verseker. Malatsi het sy nooiens begrotingsrede vir die 7de administrasie ter tafel gelê. Die minister van Binnelandse Sake, Dr. Leon Schreiber, het tydens sy begrotingsrede op ekonomiese vooruitgang gefokus. So wat 1,6 miljard rand is vir die SAIK, UKOSA en die poskantoor geoormerk. 'N totaal van 3,9 miljard rand is vir Malatsi se departement van kommunikasie en sy entiteite vir die finansiële jaar begroot. The department has a responsibility to ensure that as we move into an increasingly digitized economy, that no one is left behind, either by circumstance or their resources. In part, we will fulfill this responsibility by widening access to broadband connectivity via our flagship program, SA Connect. To achieve this, the budget allocates 1.8 billion to SA Connect Phase 1 and Phase 2. Die minister van Binnelandse Sake, Dr. Leon Schreiber, het tydens sy begrotingsrede gesê hy beoog om sy departement te omskep in die land se hardloop van ekonomiese groei. Hy sê sy departement is van kritieke belang vir werkskepping. Oor korrupsie het die minister gesê dit devalueer die land se amptelike dokumente. Volgens die minister hou onwettige immigrasie 'n bedreiging vir nasionale veiligheid in.
Die voormalige Amerikaanse president Donald Trump, wat gereed maak vir vanaand se deurslaggewende Republikeinse nasionale konvensie na gister se sluipmoordpoging, het 'n reuse oorwinning in die hof behaal. 'N Regter in Florida het die Amerikaanse departement van justisie se saak teen Trump tersyde gestel oor geklassifiseerde dokumente wat in sy huis gevind is. Regter Eileen Cannon het Trump se aansoek toegestaan om die saak uit te gooi op grond van die aanstelling van 'n spesialis aanklaer, Jack Smith, wat strydig is met 'n klausule in die Amerikaanse grondwet. Intussen geld streng maatreëls in Milwaukee in die deelstaat Wisconsin, waar Trump formeel aangewys sal word as die Republikeinse presidentiële kandidaat vir die presidentsverkiesing op 5 November. Hy sal na verwagting vanaand ook sy keuse vir 'n visie-presidentskandidaat bekend maak. Drie name word genoem: J.D. Vance van Ohio, Duff Burgum van South Dakota en Marco Rubio van Florida. Trump het met sy aankoms in Milwaukee sy vuis in die lug gegooi en gesê hy sal nie toelaat dat die mislukte sluipmoordaanval sy planne om weer president te word van koers afdwing nie. Daar word wyd bespiegel dat die aanval waar tydens Trumps kramps teen die oor getref is, sy kanse om die verkiesing te wen, 'n hupstoot sal gee. Die aanvaller, die 20-jarige Thomas Matthew Crooks, is deur die geheime diens doodgeskiet terwyl hy 5 skote op die president geskiet het. 'N Omstander, 'n gewese brandweerhoof, is in die aanval dood. Sy kollegas het hulde gebring aan hulle oud kollega. He wouldn't want to be thought of as a hero, but that's definitely how he should be remembered. He's one of the guys, we don't do it for the thanks or the pat on the back, nothing like that. We do it because we love it and we have a passion for it. And that's what he did saving his family was because of just the love and the passion he had. Die geheime diens het sy volle samewerking beloof in die ondersoeke na die aanval en dat die veiligheid rondom Trump versterk sal word. Die Amerikaanse president Joe Biden het 'n beroep op Colin gedoen. Yesterday's shooting at Donald Trump's rally in Pennsylvania. All of us to take a step back. Take stock of where we are. How we came here. Disagreement is inevitable in American democracy. It's part of human nature. But politics must never be a literal battlefield, and God forbid, a killing field. I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, to pursue justice, to make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution. Thomas Crooks. Lede van die FBI het vandag die huis van die skieter in Pennsylvania besoek. Hulle sê dit blyk dat Crooks alleen opgetree het. Volgens mense wat hom geken het, was hy 'n goeie student, maar 'n alleenloper wat nie met ander mense gemeng het nie. Crooks was geregistreerde Republikein en het as 'n dieetkundige assistent by 'n rehabilitasiesentrum in die stad gewerk. Net hierna gaan ons voort met die jongste oor die veldbrande in KwaZulu-Natal in die Oos-Kaap wat tot verliese van mens- en dierelewens gelei het. Bly ingeskakel. Ons gaan voort. Die Oos-Kaapse Departement van Landelike Ontwikkeling het veeartse ontplooi en meer as 12.000 ton veevoer aan boere geskenk wat hul vee tydens veldbrande verloor het. Meer as 200 skape en bokke het verlede week gevrek tydens die verwoestende veldbrande naby Kombu in die Oos-Kaap. Die LER vir Landelike Ontwikkeling, Nontkeyeba Konsiwe, het die gebied besoek. Die boer, wat van bestaansboerdery afhanklik is, het meer as 100 skape tydens die veldbrande verloor. Hy glo die regering se ingryping kan verligting bring. Ja, die departement is hier. Hulle het beloof dat hulle voer vir die 15 oorblywende skape sal voorsien. Ek hoop hierdie sal 'n verandering bring, want ek is niks sonder my vee nie. Ek hoop vir die beste, want ek kan dit nie hanteer nie. Die regering het beloof om al die boere wat hulle vee verloor het, te ondersteun. The veterinary services are provided for those sheep that have at least not died because of fire. At least they are treating them. Some of those have recovered, some have succumbed. But we do as a department commit that we will support them. But in terms of what are we going to provide after this, we are going to sit down and see what we can provide given the situation on the ground. Die boere lei steeds na duisende hektar grond afgebrand het en die oorlewende vee sonder weiveld gelaat is. Boerdery is ons lewensbestaan. Dit is belangrik vir die inwoners weens die werkloosheid in die gebied.
Ons werk op die landery. Ons is veeboere. So die veldbrand is 'n ramp vir ons. Die Oos-Kaapse regering waarsku dorpenaars om nie brande in die veld te stig nie, aangesien dit tot meer onbeheerde brande kan lei en skade aan mens en dier kan veroorsaak. Die KwaZulu-Natalse LER vir regeringskoördinering, Tulasizwe Buthelezi, sê bestaansboere is die meeste deur die onlangse veldbrande geraak. Huise en infrastruktuur soos waterpype is vernietig en vee het gevrek. Altesaam 14 mense is in die provinsie in veldbrande dood. In die mees onlangse voorval is 6 vrywillige brandbestryders dood, terwyl hulle 'n weggolfveldbrand in Boston in die KwaZulu-Natalse middeland bestry het. Die brand is intussen geblus. Die Umgeni munisipaliteit het bevestig dat die oorledenes SAPI brandbestryders was. Buthelezi het gevra dat die dele van die provinsie waar deur veldbrande geraak is, tot rampgebiede verklaar word. Nooddienste in die provinsie bly op 'n hoë gereedheidsgrondslag. Die minister van regeringskoördinering en tradisionele sake, Welenkosini Hlabisa, sê die feit dat die Wes-Kaap tot rampgebied verklaar is, beteken dat alle hulpbronne saamgeploeg moet word om vinnig te reageer op verlede week se verwoestende storms. Hlabisa het verskeie informele gebiede in Kaapstad besoek wat die ergste geraak is deur oorstromings. Hy sê alle regeringsvlakke, sowel as gemeenskapsleiers en politieke partye, moet alles in hulle vermoë doen om mense te ooreed om nie hulle strukture in gebiede op te rig wat nie daarvoor geskik is nie. Hlabisa sê met die werklikheid van klimaatsverandering moet al drie regeringsvere saamwerk. Hy het die situasie as 'n tydbom beskryf. The first place where we went to, people who have settled over that area, it is not a conducive area for human settlement because it is below the level, and obviously as we are living in the times of the climate change, there will always be a problem of water causing floods in that particular area. It will need an engagement, persuasion, as I indicated in the morning during the briefing, that we will need a political interference in terms of solving these complex problems. And obviously, the government will have to be persuaded to look at the options of making funds available. Provinsiale owerhede sê dit sal nog 'n paar dae neem om die omvang van die skade te bepaal. Aangesien talle paaie steeds onder water, baie mense steeds verplaas en sommige gebiede steeds afgesny is. There were a lot of parts of the province where helicopters are being used, boats are being used. How do we get food relief to people right now? So we're actually still in the middle of this disaster. Byna 160,000 mense is in die stad Kaapstad deur die gure weer geraak, terwyl meer as 47,000 strukture ook beskadig is. Amptenare het dit verwelkom dat die gebied tot rampgebied verklaar is, maar meen dat die wet op die voorkoming van onwettige uitsettings hersien moet word om te verhoed dat informele nedersettings in ongeskikte gebiede opgerig word. Daar is soveel in terme van Koelenborg, Youngsfield, Eysterplaat, Acacia Park, Lipario Park, Pelican Park. Dit is almal grond wat die openbare werke het wat ons kan gebruik om menslike nedersettingsgeleenthede te bou vir ons mense. En ons is bereid om saam met die regering van Nasionale Unie te werk om verseker te maak dat ons nie teen mekaar werk nie. Papa sê die stad wil die rampverklaring gebruik om kategorie C informele nedersettings in laagliggende gebiede te identifiseer met die doel om hulle te verskuif. Vanessa Puna, SAK News, Kaapstad. Werkers van Menzies Aviation, wat verbonde is aan die vakbond NUMSA, is besig om te staak. Die vakbond eis dat die werkers wat per uur betaal word, nou maandeliks vergoed word. Die maatskappy hanteer die bagasie en passasiers by lughawens. Die werkers sê hulle het nie bestendigheid nie weens die wisselende inkomste. Die werkers wil minstens 195 ure per maand werk, terwyl die maatskappy 165 ure op alle lughawens voorstel, wat onder die minimumloon is. Van die maatskappy se kliënte sluit SAFAir, Qatar, Qantas en Cathay Pacific in. Die vakbond en die bestuur sal na verwagting vergader. When they are on sick leave,
they are not paid because they are paid on an hourly basis, or they are paid the hours that they would have been in work, excluding those that they are on sick leave. So it affects them economically. Their take home pay gets affected. It gets even lesser than the 165 hours per month. So it's a serious matter that affects workers. Menzies Aviation was nie onmiddellik beskikbaar vir kommentaar nie. Kom ons kyk hoe die markte die week afgesluit het. Die dag se sportnuus volg net hierna, bly gerus ingeskakel. En ons groet met beeldmateriaal van Disneyland Parys, wat gister 'n wêreldrekord verbeter het met meer as 1500 hommeltuie en Mickey Mouse se beeld in die naghemel tydens die stad se Bastieldag vieringe. Die Guinness wêreldrekord is opgestel met Mickey Mouse wat vertoon is op die slapende skoonheid kasteel. Die Parysse lugruim was vir 12 minute verlig met 'n kombinasie van vuurwerke, ligte en hommeltuig koreografie. En daarmee groet ons tot môre aand. Totsiens.